Nou, ek wil so begin, vanoggend. Wie van julle kan die liedjie onthou, Walk Like a Egyptian? Nou, as jy dit kan onthou, dan gee jy jou ouderdom weg. So, dan asjeblief. Maar nou, van julle sal het nou onthou, ja, jy weet die Walk of a Egyptian, maar van julle sal het nou nie meer so onthou nie, maar dan sal hierdie style nou vir julle meer werk, die Gangnam style. Wie weet wat is die Gangnam style? Gangnam style is nou so. Nou op die maat van die muziek. Nou ek moet dit nou demonstreer. Nou dit het hy ookie begin. Nogals van die Kaap af. En hy het op YouTube saam met muziek gesit. En ek, wat ek laas gehoor het, dink ek was nou iets soos 2 of 1 miljoen hits. Wat hy mee begin het. Hy is nou wereldwijd bekend. As gevolg. Nou, as jy praat van hier, nou, dit is nou die computertaal, dit is nou hoeveel keer mense, daar wat 1 miljoen of 2 miljoen mense gaan kyk na die video. Waar die ou, dis al wat hy doen. Op al die muziek. So gaan hy aan, jy weet, en dit is 'n hit. Laat die mense mal gaan daar oor. Nou, maar net so het ons as mense, een manier van loop, en een manier van handel, dit is normaal. Jy weet, jy kan een mijl ver sien wie aankom. Jy weet, wat val is jy van iemand van achteraf sien, dan sien jy, kyk hoe loop hy ou. Ja, dit is al, yes, dit is al so en so, nee. En so het ons elkeen een manier van doen en loop en handel. En so, in die antieke mythologie, in die Romeinse en die Griekse verhale, kom hierdie soort van verskynsel ook voor, vooral onder die gode, nou ek gaan nou nie die verhaal vir jou probeer uitspreek wat het geskryf is nie, dat is een naam, maar nou gaan gee my aan by die hoofvergadering of soeets, maar dit gaan oor, dit is een Latijnse gedig, wat nou gaan oor hierdie godin Venus, wie het al gehoor van die godin Venus? Nou, dis waarvan die Venus planeet vandaan kom, is genoem na die godin Venus. Waar die godin Venus afgekom het, aarde toe, en kom loop het, hoor nou mooi, soos die mens, en al self vermom, nou dis is sy hoor, dis nie hy nie, dis is sy, en al self vermom het, om hier op die aarde te loop, en toch, sê hierdie verhaal, het sekere karakters, hierdie godin Venus herken, wat onder die mense geloop het. En so gaan dit nou aan, en in die Romeinse keizer Augustinus, wie weet wie hy is, of gaan hoor al van hom? Ek wil net kyk, ek toets net bykie hulle geskiedenis, hoor. Het was bekommerd oor sy stiefseun Tiberius, nou weet al gehoor van Tiberius, as hy 'n vier daar nou genoem, wat sy oorneem by hom as die keizer, en weet julle waaroor was hy bekommerd? Hy was bekommerd dat hierdie ookie nie die loop van die adellike kon baasraakie. So hy het nie, hy het nie die momentum van die queen gehad nie. En sy stiefpa was bekommerd daar oor. Kan julle glo? Maar so, en as hy, en hy was bekommerd, dat hy nie soos hierdie koninklike nie, maar soos 'n gewone mens in die straat loop. Wow. So dis, as die mens nou in hierdie ding gaan kyk, het die gode 'n sekere manier gehad van loop. Maar net so het die koninklikes, die adellikes, een manier gehad van loop. En so het ook die slawe een manier gehad van, nee, kom ons verander, van hardloop. Ek dink, een slaaf was nie een ou wat stil gesit het, hy was die hele tyd aan die beweeg. Dink een bietjie. Maar nou kom Johannes, en hy skryf een story van Jesus, wat na hierdie wêreld toe kom, gekom het, en hy trek 'n bietjie die gordyn weg,
om vir ons te wys die loop wat Jesus kom loop het. Nou as jy jou Bybel by jou het, dan blaai jy saam met my na Johannes hoofstuk 1 toe. Johannes hoofstuk 1 en is 'n baie bekende, jy het al baie preke Ezekiel uitgehoor en het self al gememoriseer. Ek dink dit is een van die bekendste Bybel gedeeltes in die Bybel en wat mense ken. Hy begin daar. In die begin was die woord en die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur wie se naam Johannes was. Hy het tot in getuienis gekom om van die lig te getuig sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die veragtige lig wat elke mens verlig, was aan die kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van die man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos die van die eersgeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Nou hier kom vir Johannes en hy kom vertel vir ons dat die Seun van God aarde toe gekom het om 'n sekere loop te kom loop. En ek wil vir jou in vers 14 toe vat en hierdie soort loop met jou deel. 'N Baie bekende, ek wil met vir julle 'n Griekse woord leer en julle ken dit, maar ek dink julle het dit dalk vergeet. Jesus het gekom om met doxa loop, te kom loop. Vers 14 sê, en hy het gekom en sy heerlikheid gekom demonstreer. Nou, doxa beteken heerlikheid. So hy het gekom om met doxa loop, te kom loop. Maar voordat hy gekom het, vat Johannes ons terug. So kom ons stap gou 'n bietjie terug, hier van vers 14 na vers 1 toe. Ok, is julle by hom. Hy sê, in die begin was die woord. Nou, dadelijk vat het ons terug na 'n ander gedeelte toe. Genesis 1. In die begin. Maar hier is die anderste wat met Genesis en Johannes is. By Genesis is waar het God gekom en in die begin gespreek en geskep. Maar in Johannes kom en hy skryf dit. En hy sê, maar in die begin, nog voordat daar Genesis was, nog voordat Genesis gespreek of geword het, was daar iets, en dit is die woord van God. Die woord van God was in die begin al reeds daar. Nou gaan hy verder, nou sê hy, maar nou gaan hy nog verder. Hierdie woord, het nog iets gedoen. Nou, volgens die mythologie, en as jy nou gaan bietjie gaan geskiedenis gaan doen en gaan kyk, het die gode, wanneer die Grieks en die ouense gode iets gedoen het, aarde toe gekom het, het hulle nie gekom om vakantie te hou in Plettenberg Baai nie. Hulle het gekom om 'n doel te hê op die aarde. Nou kom Johannes en hy sê,
maar hierdie woord van God, wat in die begin is, recht van alles is, het gekom met het doel, eerstens, hy het gekom om te skep. Alles, vers 4, het deur hom ontstaan. Niks het ontstaan deur Jesus Christus, die doxa loper nie. Maar het hy nog verder gegaan. Hy sê, hierdie woord van God, wat in die begin was, van waaruit alles ontstaan het, het kom in lewe te gee. So niks kan bestaan of functioneer sonder hom nie, want hy is die lewe. Ek moet vir jou die agtergrond skets van waaruit Johannes beweeg, voordat ek nou by die klimaks gaan kom. So, be with me, ek kom wel. Nou sê hy, maar nou te gekom en om die lewe te gee, hy, van hom het alles die lewe gekom. Maar verder, sê hy, het hierdie woord van God gekom, om selfs lig in die donker wêreld te bring. Wat het jy geweet, voordat die woord van God gekom het, voordat daar so iets was, was die wêreld donker, en voordat die woord in jou leven kom, is jy donker, en ons het 'n lig nodig in ons levens, wat ons sal verhelder, en sal kom ophelder, sodat die donkerte in ons levens en in die wêreld verdryf kan word, sodat ons ergens op pad kan wees, en verlig kan word in ons levens. Nou het hierdie lig, hierdie woord, het nie gekom met 'n rubber pakkie en webbe, wat is daai, spinnerakke rondgegooi, of met 'n laser gun gekom, en soos jy Hollywood so graag 'n verlosser wil hê, iemand wat hulle hoop gee, ingekom en allemaal uit, links en rechts uit mekaar het geskiet nie. Maar hierdie woord, sê Johannes, het gekom as homself. Hy het nie gekom as iets anderste nie. Hy het nie gekom met hierdie gedagte van ek wonder wie en wat het is nie. Hy het gekom as die een in hierdie wêreld, maar ook in my en jou lewe. En nou gaan Johannes verder, hy sê, maar, as jy gaan kyk na Lukas, en jy gaan kyk na Markus, en jy gaan kyk na Matteus, begin hulle met hierdie story van Jesus in 'n krib. En in sy groot word jare, daar waar die heerlikheid van God, onthou, dit is, hy was ook goddelik, alhoewel hy vlees gekom het, maar het hierdie heerlikheid van die goddelikheid nie sigbaar geword het. Dit was nog nie so sigbaar nie. Maar Johannes kom en hy vals om in die deur, hy sê, hoe man, hierdie Jesus het nie die leeu loop gekom toe nie. Hierdie Jesus het nie Gangnam style loop kom toe nie. Hierdie Jesus het nie die Egyptian song se loop kom toe nie. Hy het die doxa loop kom toe. Hy het die heerlikheid van God aan my en aan jou gekom openbaar. Hy het dit gekom en demonstreer vir my en vir jou. Hierdie heerlikheid, wat so almagtig is, wat so wonderlik is, wat my en jou lewe so sal verryk, hy sê, hierdie heerlikheid bring genade, ek wil dit net vir jou lees, is bring genade en waarheid in my en jou lewe. Hierdie heerlikheid is die somme maar net nog iets nie. Maar nou gaan hy verder, eindelijk is die ou vertaling en al die ander vertalings nie so duidelik vertaal nie. Die Bybel sê in vers 14, dat hy gekom het, en nie net die loop kom loop het nie, maar hy het gekom en het tent woning van die heerlikheid van God
kom maak. Nou sê Johannes, vergeet van die wet. Vergeet van wat Moses geskryf het. Hierdie Jesus is die tabernakel wat vandag in my en jou lewe kom wil woning maak. Dis wat ek vandag vir jou wil sê, mens, is dat hierdie heerlikheid, hier sê my net nog iets is wat daar is nie, maar hierdie heerlikheid wil vandag in jou lewe kom woning maak. En hy wil vir jou kom leer om die doxa loop te loop. Maar die vraag is vanmorgen, waarvan is jy vol? Is jy vol van die doxa in jou lewe? Maar of is jy vol van nikke? Of is jy vol van jouself? Of is jy vol net volwasse? Want jy sien, ek kom al hoe achter, en ek sê vir die mense, toe ons nog gebid achter, iets wat in die moderne samenleving posvat, is daar daar iets beginne opstaan, en dit is die God in myself. So baie mense het die God in myself verraak, dit gaan net alles oor my, en wat ek wil hê. Dat daar nie plek is, vir doxa nie. En daar sit die, daar wonder mense, maar waar is God in hulle lewe? Maar daar gaan nie die ware God in jou lewe wees, as jy jou eie God is nie. Wat het ek laas week gepreek? Ek het gesê, God vat ons in die woestyn in, sodat ons meer van onsself kan ontsla raak, sodat ons die ware Jesus kan ontmoet. Maar jy sien, vandag gaan het oor my gevoelens. Het gaan vandag oor my tyd. Het gaan vandag oor my besittings. Maar wat as? Die Bybel sê, God is 'n jaloerse God. Wat as? Hy het alles wegvat van jou. Wat is jy vanmorgen? Weet, is jy dan vol niks? Is jy dan net een lawaai? Ek vraag vir jou die vraag, en ek praat vanmorgen met jou as kerk. Ons het die stem wat ons sê, ons is die doxa, maar het die doxa werkelijk waar tentwoning in my lewe gemaak? Het Jesus werkelijk waar in jou lewe en in hierdie wêreld ingekom met die regte boodskap soos wat hy moes? Het hy kom werkelijk waar hierdie loop geloop in jou lewe? Is die tekens en die bewyse daar dat hierdie heerlikheid in jou lewe verandering gemaak het? Jesus het nie gekom as net nog 'n hemelse SMS of 'n hemelse tweet, nee, wat sê mens tweet, of 'n e-pos van 'n storie nie. Hy het gekom as hierdie goddelike Vader in vleeswording, want het hy gekom, nie net omdat hy lus was nie, maar hy het gekom vir 'n verlore wêreld. Hy het gekom vir siek wêreld. Hy het gekom vir herstel. Hy het gekom vir genesing. Hy het gekom vir hulle wat geknak is op jou weg op te sit. Hy het gekom vir jou wat bygronde al hierdie nonsens in hierdie lewe, om jou op te tel, sodat jy kan leer om die doxa loop te loop. Want hy sê, net so wat ek in jou is, is jy in my.
Maar as jy vanmorgen nie die doksa loop kan loop nie, waarvan is jy vol wat jy loop? Want die Bybel sê, waarvan die mond vol is, waarvan die hart vol is, is die mond vol. En as jy net bietjie verder gaan lees, in Johannes, hy sê, Jesus het gekom om genade op genade te gee, sodat wanneer jy die genade in jou lewe oorspoel, inkom, sal het oorspoel na alles wat rondom jou is. Maar wat vanmorgen spoel oor? Negativiteit, hartseer, bekommernis. Of spoel die genade van God in jou lewe oor? Waarvan is jy vanmorgen vol, mens? Mensekind. Het jy al geleer om met doksa loop te loop? Net jy weet, as jy nog nie gekom het om met doksa loop te loop, waar Jesus tentwoning in jou lewe maak, wil ek jou vanmorgen uitnooi te sê, Here, ek wil hierdie doksa loop loop. As jy so begeerd het, wil jy nie saam met my staan, ek vir jou gebed kan doen nie. Here, ons kom volgend, en ons bid vir elkeen wat staan, wat sê, Here, ek wil hierdie heerlikheid loop, loop. Ek wil vol wees, nie van myself, of van probleme, of van struikelblokke, of hierdie dinge nie, maar ek wil vanmorgen vol wees, van die heerlikheid van Jesus. Ek wil uitgaan, sodat genade op genade deur my lewe sal spoel. Wil ek vir elkeen bid, Here, ek wil vir hulle ook bid wat sit, Here, wat dalk skaam is om te staan. Net vir hulle bid, dat hulle sal ingeskakel wees, sodat die heerlikheid van God ook in hulle lewe sal oorspoel. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.